My raam is af. Ek het 'n moonboot. Maar weet julle, ek kom uit die hospitaal uit hier na my huis toe en my klein seun ontvang my. En die wonderlikste ding gebeur en ek besef net in 'n klein kindjie se hart goddelikheid opgesluit. Eintlik so 'n skaduwee van Jesus Christus. Kyk bietjie na hierdie videoklip en dan sien jy hoe Christus eintlik is in die hartjie van 'n kind. Ek kom agter hoeveel mense is skrikkerig, versigtig, twyfelagtig, minderwaardig teenoor God. Hulle wil so half wegkruip. Kom er baie keer agter as ek vakansie hou en mense ken my net as Elmore. En die oomblik as hulle uitvind maar ek het so 'n bietjie van 'n ander beroep, dan verander hulle heeltemal, dan raak hulle hyperversigtig. Hoekom is dit so? Hoekom hierdie bang vir God? Ek dink dit is hoe ons groot geword het. Jy moes toetse leer en jy moes deurkom en jy moes soveel persent bywoning hê, anders kan jy nie aan die volgende jaar toe gaan nie en jy moet goeders resiteer uit jou kop uit en daar was altyd hierdie stukkie bang, soos maar met skool. Want God check jou. En as jy nie op standaard is nie, en volgende keer moet jy net harder probeer. Weet julle, die Here sê kom ons probeer, nee, kom ons oefen saam. In hierdie videoklip van klein Joshua, gaan kyk ek waar het hulle in die Ou Testament gesê hoe God se karakter gaan wees, Jesus se karakter. En lees hoor bietjie hier in Jesaja 500 voor Christus 42. Kyk, hier is die dienaar wat ek ondersteun. Hy is die een wat ek gekies het en wat my guns geniet. Ek het my gees op hom laat kom, hy sal reg spreek oor die nasies. Julle onthou toe die Heilige Gees op Jesus kom, het daar stem gesê, dis my geliefde seun, in wie ek welbehae het. Hy sal nie roep of hard skree nie. Hoor bietjie mooi wat staan nie. Hy sal nie sy stem in die openbaar laat hoor nie. Hy sal 'n geknakte riet nie verder afbreek nie. Mense wat dof brand soos 'n lamppit sal hy nie uitdoof nie. Hy sal in opregtheid reg laat geskied. Hy sal nie moeg of moedeloos word nie. Totale reg en geregtigheid op aarde totdat dit gevestig is nie. Hier 500 voor Christus begin God al deur die profete, en ou kan baie plekke dit gaan lees. Sê hy, maar hoe gaan die karakter van sy seun wees? Die karakter van sy seun, in wie hy 'n welbehae het. En weet julle, die eerste ding wat my hier opval, en toe ons nou in hierdie Pinksterreeks saam met Gys van Skoor was, het ek net besef, maar dis die geheim. Hy sê, hy sal nie skree of uitroep nie. Hy sal nie in openbaar sy stem laat hoor nie. Maar stilletjies, so saad in die grond, so suurdeeg in deeg. En dis hoe die Here werk. Storm nie op 'n mens af en gryp jou en slinger jou heen en weer en gee jou 'n paar klappe en sê vir jou hoe sleg jy is en wat jy alles moet doen nie. Dis nie hoe hy werk nie. Hy kom saggies. Hy kom fluister. Hy kom elke keer na jou toe en probeer jou weer verlief maak op hom. Hy probeer jou elke dag weer verlief maak op hom. En daarom is dit so sprekend hoe klein Joshuaatjie, hy gaan haal ouma se moonboot uit. Hy sê nee, hy moet hom eers aantrek en toe Trek hy ook 'n moonboot aan en hy vat my hand en hy stap saam met my die pad en dit is wat Jesus doen. Hy kom daar waar jy is, in jou moonboot, in jou huis, in jou werk, in jou stryd. En hy klee homself daarmee en hy vat jou hand en hy stap saam met jou. Dis Jesus. Mense is nie so nie. Kerke is nie so nie. Jy word in 'n hoek gedruk en daar's al hierdie eise wat aan jou gestel word. Die Fariseërs, dis hoekom die Here niks van hulle gehou het nie. Duisende wette gehad. En as jy nie dit nakom nie, dan maak jy dit nie. En hier kom die seun van God met hierdie pragtige stil benadering. En hy kom gee weer kanse. En hy kom maak weer oop. En dan die volgende deeltjie wat vir my so wonderlik is. 'n Geknakte riet sal hy nie breek nie. 'n Lampet wat dof brand, gaan hy nie uitdoof nie. Ons het nie tyd eintlik vir swak mense en geknakte mense. Ons sit hulle in plekke, ons moet net ontslaa raak van hulle. In die kerk gaan dit partykeer ook maar so, jy weet. Ag, daai ou kan nou nie meer help nie, hy's oud, jy weet. Kom ons kry iemand anderste. Maar nie by God nie. Die geknakte riet is vir hom belangrik. Hy gaan nie op mense trap nie. Hy gaan nie forceer nie. Hy gaan nie afskryf nie. Hy blus nooit hoop nie. Die laaste bietjie hoop gaan hy sit en hy gaan dit beskerm en hy gaan dit weer helder laat brand. Dis Jesus. En is tyd dat ons hierdie God herontdek. Dat ek en jy hierdie vrees wat ons het en o, hy hou jou dop. Hy skryf neer wat jy doen. Ek weet nie of julle dit weet. Dis baie vir my gesê. Jong, die Here check jou, Elmore. Dis nie hoe hy is nie. Hy hou nie boek van die kwaad nie, boeties en sissies. Dis ons God. Ek wil vir julle ook 'n link gee in hierdie preek waar Maria Magdalena weer die pad byster geraak het. En toe kom sy weer terug na die Here toe en hoe hy haar daar hanteer. Soos hy ook met die vrou by die put gedoen het en die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het en ou Petrus, toe Petrus hom verloon het. Hy kom nooi weer en hy sê, "I want you to love me again because I love you." Amen.